Welkom by Podlitiek. Ek is Ernst van Sail en saam met my in die ateljee is Paul Marits en Daniel Elof. En in vandag se episode, EFF se rommel, ANC Twitter geskommel, Grondonteiening, oorrompel. Nou ja, kom ons ontnonsens die week se politiek, wel se politiek deur middel van politiek natuurlik, dis hoe mens politiek ontnonsens. Daniel, jy weet, ek is nou nie een om te krap in ander mense se slaai en ander forme van hulle rommel nie, maar blykbaar het Marianne Tam, wel 'n sekere bekende joernalis, maar joernalis vir die Daily Maverick, so 'n bietjie in die EFF se dinge gaan rondkrap. Ja, dis maar dit in Amerika so 'n paar jaar terug gebeur waar joernaliste gaan grou het in politici se vullis en toe dit nou groot nuus gemaak oor wat hulle daar gekry het en dieselfde het nou hier in Suid-Afrika gebeur. Suid-Afrika is mos maar altyd so klein bietjie agter dit wat in die Verenigde State gebeur. Maar vir die luisteraars wat nie weet nie, Marianne Tam is soos jy gesê het, Paul, 'n joernalis by die Daily Maverick. Sy is eintlik nogal 'n baie gesogte joernalis wat al vir jare skryf. Onlangs het sy, dink sou ek ten minste argumenteer, 'n redelike hoe sal hulle sê in Engels, 'n turn for the worst gevat. Sy het begin om redelik partydig te skryf, redelik uit 'n baie bepaalde ideologiese oogpunt te skryf. Maar nietemin, sy het toe nou deur die EFF se rommel gegaan, nadat hulle in Kaapstad was. Ek kan nie presies onthou vir wat nie, ek dink dit was vir een van 'n parlementêre sitting of iets. Ja. En toe het sy deur hulle rommel gegaan en sy het onder andere 'n klomp champagnebottels gekry, van dier champagne, dier whisky en allerhande ander snaakse goed wat, maar net daar weer eens dui dat die EFF mag dalk voorgee dat hulle die party van die mense, of die breë mensdom is, of die mense is, die werkersparty is, maar dat hulle eintlik maar op die ouene net champagne sosialiste is. As ek net 'n vinnige punt kan maak, ek weet ons wil baie graag oor die beginsel van om in mense se vullis te krap, maar Marianne Tam het verlede jaar gesê dat toe sy klein was, mag sy nie met Afrikaanse kinders gespeel het nie, want hulle is vuil. So dis, ek dink nie, jy weet, uit die staanspoor verskriklik baie van haar nie, maar mens moet vir jouself vra, waar die lyn getrek van ordentlike journalistiek en net bietjie in mense se menswees ingaan. Wat my betref, en ek dink dis miskien baie mense se standpunt ook, weet jy wat, net omdat dit die EFF is, maak dit nie reg nie. Ons kan nie, verstaan, sou ons rustig daarmee gewees het, as jy uitvind die joernalis het deur jou goed gehardloop, jy weet, mens is nie in beginsel reg daarmee nie, net omdat dit Julius Malema is, en ons almal nou lekker lag hieroor, maak dit nie reg nie, en dis vir my die punt. Ja, dis presies ook die punt wat ek wou gemaak het, die idee van, ek dink, die hoeveelheid mense wat daaroor juig is nie skokkend nie, dit is eintlik vir my heel natuurlik, dat almal dit nou sien as hierdie groot oorwinning. My groot vraag is eintlik, wat het ons nou regtig uit geleer? Wat het dit nou regtig vir ons wyser gemaak na ons nou hierdie revelasie gehad het? Ek dink mense gebruik dit eintlik maar net as 'n manier om weer te sê, ek het geweet ek's reg. En ek dink om aan te sluit daar wat Paul sê, ek dink as dit 'n ander politikus was wat miskien bietjie meer liefde van die publiek afkry en nie so kontroversieel is nie, kom ons sê, iemand wat nou byvoorbeeld die Daily Maverick lesers baie van sal dink, iemand soos Helen Zille, dink ek nie sal dit hierdie groot gejuig gewees. Ek dink dit sal 'n baie groot debat gewees het oor, is dit reg, is hierdie nou regtig ondersoekende joernalisme waar jy letterlik jou hande bietjie vuil maak. So ek dink regtig net omdat, soos Paul sê, net omdat dit die EFF is, nou is dit almal van, yes, dit is presies wat ons moet doen, hierdie het vir ons nou wyser en meer ingelig gemaak. Ek stem nie 100% saam nie, ek glo nie regtig, ons het enigiets hier uitgeleer nie, dit is soos om nou weer te sê, maar ons het deur Jacob Zuma se rommel gegaan en ons het 'n paar checks gekry wat nie 100% lyk nie, so nie. My vraag is net aan julle twee, want ek nie 'n baie duidelike posisie oor nie. Vir my, as hulle deur Helen Zille se rommel geknap het, sou ek ook nie omgegee het nie. Ek gee nie omdat hulle deur die EFF sin gegaan het nie. So is julle probleem dat die mense anders reageer, of anders sou reageer, hipoteties gesproke, as dit byvoorbeeld 'n DA parlementslid was, of 'n Vryheidsfront Plus parlementslid, of gaan dit oor daai verstaan dubbelstandaard, of gaan dit vir julle oor dat julle dink letterlik dis, jy weet, inbreuk maak op 'n persoon se reg tot privaatheid? Soos ek dit kan antwoord, vir my lê dit op twee vlakke. Ten eerste, Aristoteles wat gesê dat daar onderskeid moet wees tussen die openbare domein, wat hy die politiek genoem het, en die private domein. Ek dink eerlikwaar dat dit wat Julius Malema in die openbaar sê, stem ek nie mee saam nie. Ek dink om mense se grond te vat, of die onteiening wat hy aanhits, dis vulgêr, dis sleg, dit moenie gebeur nie. Maar weet jy wat, ek dink Julius Malema en sy vrou en sy kinders kan eet wat hy wil, dit is nie my besigheid nie. Het hy geheime goeders wat hy in sy asblik het, goed, dit maak die
saak dalk 'n bietjie anders, maar die punt is, jy kan nie in mense se vullis gaan grou wat my betref nie. Daar moet 'n ruimte wees wat ons sê hier stop die politikus en hier begin die persoonlike Maar gebaseer op wat kan jy nie mense se vullis grou nie? Ek bedoel die punt is iemand sou daai vullis gesien het in elk geval. Respek vir persoonlike wese. Iemand sou dit gesien het, dis reg, maar om by hulle huis in hulle asblikke te gaan grou, gaan vir my oor 'n lyn as 'n ou op 'n vullis terrein gaan sit. So dis aan die een kant. En aan die ander kant is daar ietsie van basiese menslike ordentlikheid. Journalistiek is veronderstel en dis 'n standpunt waaroor ek redelik sterk voel. Daar moet 'n goeie, gesonde media wees in 'n oop demokrasie. Hoekom? Want is soos die vrye mark, as mense nie volledige inligting het nie, kan hulle nie goeie besluite maak nie. So daar moet goeie journalistiek wees. Maar is hier die regte goeie journalistiek? Is dit goeie journalistiek? As ek nou sê, goed, ons by Podlitiek wil regtig 'n storie breek, so ek gaan verby die punte van ordentlikheid en hoflikheid en teen die beginsels van algemene menswaardigheid in wat gedefinieer is deur 2500 jaar se westerse filosofie, die respek vir basiese mens wees, en ek gaan grou in jou kind se doek. Dit is ek oordryf nou, maar dis vir my nie reg. Ja, en ek dink om jou vraag te antwoord en om aan te sluit by wat Paul sê, daar het iets gebeur in Engeland 'n tydjie terug van Boris Johnson wat in die nuus was, omdat daar was beweer dat daar was 'n stryery tussen hom en ek dink sy vrou of Hulle het ook in sy kar gaan kyk. ja, maar hoe hulle dit uitgevind het is dit was nie so hard dat die bure dit gehoor het nie. Die buurman het teen sy muur gaan staan met sy oor en geluister na hoe dit gebeur. En toe in plaas van hom soos 'n gewone persoon net na die polisie toe te gaan of die polisie te bel en sê daar's miskien onder ons hier aan die gang, kom kyk miskien net, het hy na die koerante toe gegaan daarmee. En dit is vir my, dit kom by dieselfde beginsel uit van, en dis kom ek eintlik meer vir die luisteraars die vraag vra van sou jy dieselfde gereageer het as dit 'n politikus of iemand was wat jy van gehou het. Sou jy dieselfde juiging gehad het daaroor, sou jy dieselfde so opgewonde gewees het om dit te deel en om vir almal daarvan te vertel as dit nou byvoorbeeld jou gunsteling party se hoof was. Ek twyfel baie sterk. En ek dink daar erns vra die vraag aan julle die luisteraars, laat weet vir ons bietjie in die kommentaarafdelings op sosiale media wat julle hiervan dink. Ek dink dis vir ons, ek dink ten minste vir Paul en erns redelik duidelik. Vir my, ek's nog steeds ek's nog nie presies seker nie. Vir my, ek gee nie eintlik besonders baie daaroor nie. Maar laat weet ons wat julle dink. En dan net om af te sluit, dalk 'n laaste gedagte van my kant af. Die punt wat ek dink nog ons redelik oortuigend is, andersins wat jy gemaak het, is die hele ding van wat het jy het geleer, en dis nie eintlik iets veel net nie. Ons weet dat die EFF hierdie sogenaamde champagne sosialiste is. Ons sien hulle by Durban July rondloop en hulle baie duur pakke, terwyl hulle in parlement in hulle rooi pakkies rondloop en maak asof hulle vir die werkers is. My vraag is maar net, sou dit 'n openbaarmaking gewees het waar ons regtig iets leer wat ons nie geweet het van 'n politisie of 'n politikus, sou dit dalk die gesprek verander het. Ja, gepraat van champagne en kapitalisme, miskien moet ons 'n bietjie net vinnige handelsflits sê jy, waar koop jy jou vellies? Ek het by 'n voeltjie gehoor dat daar goeie vellies te koop is by die Afrikaanse handelshuis en hy was toe op die ou end reg. Vandag se episode word met trots geborg deur die Afrikaanse handelshuis. Hoe Afrikaans is jy? Drink jy koffie omdat tee te Engels is, loop jy skelm kaalvoet en klop jy jou eie botter in jou spaartyd? En besoek dan, as dit jy is, die grootste Afrikaanse aanlyn winkel, www.afrikander.com. Podlitiek-luisteraars kry 60% afslag indien hulle die couponkode Podlitiek gebruik. Die Afrikaner handelshuis, dit is die tuiste vir alle Afrikaners. En dan sê dis R60 nie 60% nie, so maar. Ons moet eintlik net gelos het. As genoeg van julle gaan, as ek sê. Ja, wel teoreties ja. Ja, nou goed. Ek wil graag kom by die volgende onderwerp en ons het dit genoem die ANC Twitter geskommel. Ek wil bietjie agtergrond skep. Ek dink voordat ons die prentjie kan inkleer, moet ons dit vinnig die lyne verf. Dis belangrik om te besef dat een van die groot kwessies wat vir die ANC die Pretoria en Johannesburg Stadsraad in 2016 gekos het, was e-tolls. Hierdie is 'n ding wat Jacob Zuma gesê het, dis is die wederkoms, dit sal gebeur. En natuurlik is dit in die aanloop tot die volgende munisipale verkiesing, iets wat David Makhura, die premier van Gauteng, oor baie versigtig is, want hy besef dat Johannesburg en Pretoria se metropolitaanse stadsrade kwesbaar is. Nou goed, toe natuurlik het 'n klomp goed op Twitter gebeur. David Makhura, die premier van Gauteng, het op Twitter gesê, ons posisie het nie verander nie. Ons is vasbeslote dat
etol nie deel van die toekoms van ons provinsie, met ander woorde Gauteng, is nie. Hy sê die provinsiale regering is gereed om van die geld te betaal wat motoriste betaal, maar die etolstelsel moet geskrap word. Dis wat hy sê. Nou goed, toe kom Tito Mboweni, ons minister van Finansies, en Tito Mboweni doen partykeer goed waarvan ek hou. Hy is nie bang om te verskil met die ANC nie, en hy sê toe sommer op Twitter, terwyl hy besig is om sy beesvleispot te maak, die van julle wat Twitter het sal verstaan, meeste van Tito Mboweni se foto's is hy wat kos maak by sy plaas in Magubas Kloof, maar goed, hy sê toe, so, as jy belê in padinfrastruktuur, dan verwag jy mos 'n terugkeer op jou belegging in die jare wat kom, volgens jou kontrak. Nee, vra hy met 'n vraagteken. Die koste van jou belegging vandag gee vir jou in die toekoms terugkeer, dit sê hy, en hy sê dis wat mens besigheid noem. Premier Makura, is ek verkeerd, of is ek reg, of mis ek iets hierso? Dit het minister Mboweni toe nou vroeër, of einde verlede week, getweet op sosiale media. So, binne in die ANC sien 'n mens duidelik 'n botsing, hierso die botsing is baie duidelik tussen iemand wat deel van die premierliga is, en ons weet hoeveel mag het hulle, en iemand wat in die kabinet is, ons weet hoeveel mag het hulle. Dan is dit ook tussen iemand wat 'n meer sosialistiese benadering het, dat daar sentralisme moet wees, die staat moet betaal vir alles, en iemand wat 'n meer kapitalistiese benadering het, met ander woorde dat jy moet betaal vir dit wat jy kry. Baie belangrik egter, ek gaan nie sê dat Tito Mboweni hier die vrye mark voorstaan nie, want niemand van ons het die keuse gemaak of ons hierdie etols wil hê nie. Die punt is gewoon, behoort almal te betaal soos wat hulle iets gebruik, of behoort daar een of ander vorm van sentrale betaling te wees? Erns, hoe voel jy oor die storie? Dis vir my nogal, en ek het toe as hieroor gister gepraat het opgebring, die idee van, ek dink dit was maar nog 'n oop geheim van die faksieoorlog wat in die ANC aan die gang was. Maar ons kon nog nooit regtig na iets toe wys in die openbaar en sê, hierso is dit openbloot, hierso kan jy nie enigsins iets anders dink as om te sien, maar hierso is 'n duidelike lyn tussen twee faksies nie. Maar wat ons hier sien gebeur, is daai faksieoorlog wat al die joernaliste en pandits en mense wat die ANC analiseer al van praat, en eintlik maar net kyk vir circumstantial evidence, maar nou op die oomblik, met hierdie altercation het ons nou gesien, dat hierso is dit vir die eerste keer manifesteer dit in die publiek, en nou kan ons daarna kyk en ontleed, en eintlik sien, maar daai lyne wat ons nou al so ver oor gespekuleer het, is nou baie duidelik voor ons oë. En dit word bevestig, nee, daar word duidelik gemaak. Interessant genoeg, Daniel, nee, is dat Solly Msimanga, 'n man wat, nou jy sê jy het vir hom gewerk in jou verlede nie, maar miskien het julle mekaar beter geken as ek en hy mekaar ken. Hy het nou natuurlik, hy besef dat hy 'n kwesbaarheid is, en hy het toe uitgekom die 8de Julie, maandag, en hy het gesê, waarom is etols hier om te bly, minister Mboweni? Want hy besef, hy druk hier op 'n seerpunt. Die snelweg is 'n baie belangrike deel van Gauteng. Vat dit van my af, ek's elke dag op baie snelweg. As die snelweg nie werk nie mooi is nie, dan is daar 'n probleem. Maar wie se verantwoordelikheid is dit? En ek dink dis die vraag wat uit 'n politiese en 'n polities-ekonomiese punt so belangrik is en belangriker gaan word. Etols is een van daai klassieke voorbeelde van waar die regering eenvoudig net gaan doen het wat die regering dink goed is, sonder om regtig die publieke inkoop te kry, van die begin af. En dis nie iets wat die deursnit Suid-Afrikaner of deursnit Gautenger is nooit ten gunste van hierdie gewees nie. En wat baie keer gebeur, dan sal hulle sê, maar is jy dan teen die opgraderings van die snelweg? Maar dis nie hierdie binêre opsie gewees nie. Dis nie dat al R4 'n liter vir padheffing. Presies. Ja. So dis nie hierdie opsie van swart en wit opsie, jy het of goeie snelweë met etols of slegte snelweë sonder etols nie. Jy kan nie snelweë gaan opgradeer. Dit is nie asof ons nie, jy weet, reeds belasting betaal aan die provinsiale regering nie. Dit is nou byvoorbeeld soos 'n belastingverhoging, en as mense klaar, dan sê hulle, maar wil jy nie hê die hospitale moet werk en dat die paaie moet werk en dat die infrastruktuur moet werk nie. Hoekom sê jy teen hierdie belastingverhogings? Maar kyk nou hoeveel betaal ons al klaar. En dan net 'n laaste punt van my kant af voordat ons dalk net bietjie kan aanbeweeg na 'n derde onderwerp toe. Maar mense moet ook net besef hierdie hele etosstryd wat besig is om plaas te vind, gebeur ook teen die breër agtergrond dat daar, kyk, is natuurlik jy die fiskus kan daarvan, die finansies kan daarvan, die mense wat etol moet befonds en die geld moet invorder vir hulle op nasionale vlak, jy die provinsiale vlak, maar David Makura hulle, en dan jy natuurlik SANRAL self. En SANRAL self op die oomblik, weet ons, het die invordering van agterstallige skuld wat padgebruikers het gestaak. Hulle is nie meer besig om dit verder in te vorder nie. Daar's baie mense wat hierdie rekeninge ontvang het en dan hulle eenvoudig net niks het verder daarvan gekom nie en hulle betaal dit nie. So dis 'n baie komplekse situasie en daar gaan ergens, dink ek, baie sterk leierskap nodig word om te besluit, hierdie is nou die posisie wat ons neem en hierdie is die pad wat ons vorentoe kan gaan. Want op die oomblik is dit tyd, ons probeer so 'n bietjie hierdie een roete en dan wanneer daar 'n bietjie weerstand gebied word, dan gaan ons maar na 'n ander roete in, maar daar's nie eintlik 'n deurslaggewende besluit wat enigsins geneem word nie.
Ja, miskien die saamneem boodskap vir jou as luisteraar. Onthou, ons gee vir jou die nuus, maar ons wil juis hê jy moet saam met ons dink. En wat ons hierso sien is duidelik 'n konflik tussen sosialisme en kapitalisme binne die ANC. Behoort die gebruiker te betaal vir iets of behoort die mense dit net verniet te kry? En hierdie idee wat ontwikkel en watter kant toe dit die ANC gaan trek en of vir die ANC in twee gaan skeer of een van die bydraende kwessies, is iets wat ons met 'n fyn oogie gaan dophou by Podlitiek. Nou ja, iets wat ons natuurlik met 'n fyn oog dophou van dag 1 af is grond. En Ernst, jy is 'n spesialis, jy werk ook vir 'n plek wat baie op grond fokus. En hierdie was 'n groot week in grond. Ja, soos wat baie van die mense weet wat Solidariteit en AfriForum en almal wat daaraan verbind is volg op sosiale media, het die Nederlandse parlement oor 'n mosie oor grondonteiening in Suid-Afrika aanvaar laasweek, waar hulle self sterk uitspreek teen die stappe wat gedoen word om onteiening van grond sonder vergoeding in Suid-Afrika moontlik te maak. So 'n meerderheid van die lede van die Tweede Kamer in die Nederlandse parlement het teen gunste van die mosie gestem laasweek en daardie opdrag aan die Nederlandse regering gegee om deur bilaterale en ander internasionale prosesse duidelike standpunt daaroor teen in te neem. So net miskien 'n laaste besonderheid. Die mosie is deur Martyn van Helvert van die Christen Demokratiese Appelparty en Kees van der Staal, leier van die staatskundig gereformeerde party, ingedien. En die Solidariteit-beweging het die besluit verwelkom, omdat Solidariteit het die afgelope paar maande intensiewe pogings aangewend om politici en ander leiers in Nederland en ander Europese lande oor die katastrofiese beplande grondonteiening sonder vergoeding in te lig. Nou ja, baie interessant. Ten eerste dink ek hier moet ietsie genoem word net oor Jaco Kleinhans, hoof van Solidariteit se internasionale skakeling. Daar's baie werk gedoen deur 'n klomp groepe, die Oranje beweging, en verskeie ander en partye en so aan om te sê dat ons gaan internasionale druk moet hê. Ek persoonlik dink nie dat internasionale druk verkeerd is nie. Internasionale druk is gebruik deur byvoorbeeld die Wes-Indiese cricketspan wat geweier het om teen Suid-Afrika te speel en sanksies teen sport en so aan. Ek dink jy ons is op daai punt nie, maar dit is goed dat mense besef dat Ek dink ons is. Dis goed om te sê dat daar van buite af druk toegepas word en dat daar op daai manier hulp gegee word. 'n Ander ding wat ek gisteraand op 'n ander radioprogram gehoor het, is dis baie interessant spesifiek dat dit Nederland is. Ja. Onthou, hierdie is die einste Nederlanders wat tydens apartheidjare gesê het dat die band tussen die Afrikaner en die Nederlander is nie regtig meer, dit bestaan nie meer nie en is afgebring. En vir hulle om eintlik te gaan en te sê, maar hierdie is tog belangrik. Ek dink dit sê iets binne die groter skema van geopolitiek. Ons moet net 100% weet dat hierdie is presies die regte goed om dit in die ANC, want intern, in alle eerlikheid, ons is baie betrokke met die interne stryd en grondonteiening sonder vergoeding, en verstaan, ons doen hier binne ons grense alles wat ons kan doen, maar hierdie is die enigste taal wat regtig met die ANC gaan praat, as jy buiteland toe gaan. Hierdie is wat die ANC bang maak. Vir ons Podlitiek-luisteraar, 'n goeie rede vir ons om 'n kamera te kry is, jy moet Daniel se gesig sien, hy's baie ernstig hieroor en opgewonde hieroor. Maar die punt is, dis regtig, dis ernstig, dit is die beste manier om dit te doen. So dis hoekom, kom ons wees nou dood eerlik, dis hoekom die ANC en die media so ernstig gereageer het, toe Ernst Roots en AfriForum na die FSA toe gegaan het. Dis dieselfde hoekom hulle so ernstig hieroor reageer. Ja, want vir die eerste dekade, kom ons vat maar daai tydperk van die nuwe Suid-Afrika, was die ANC kon niks verkeerd doen nie. Hulle was die absolute held van die wêreld. Hulle het net prysing gekry van meeste van die lande in die wêreld. En nou dat jy hierdie sien, soos wat jy nou sê, Daniel, hulle het so gewoond geraak aan die feit dat hulle die gunsteling in die witbroodjie van die wêreld is. Hulle kan nie internasionale kritiek hanteer nie. Dit is vir hulle vernederend. En dit is hoekom hulle so aggressief reageer as iets soos dit gebeur. Maar iets wat ek interessant vind is die feit dat hierdie is die eerste, en ek dink is baie belangrik, hierdie is die eerste parlement in die wêreld om teen grondonteiening sonder vergoeding in Suid-Afrika standpunt in te neem, opponerende standpunt eintlik om te sê. En Nederland is een van ons grootste handelsvennote, so dit is nie sommer enige hierdie landjie nie. Hierdie is definitief 'n land waarvoor jy moet luister en moet aandag gee aan wat hulle standpunte is. En iets wat ek miskien net wat ons oor kan praat is die reaksie van die meer onteiening sonder vergoeding mense op sosiale media. Die hoof draad wat hulle almal aan mekaar vasheg was maar die idee dat maar Suid-Afrika is 'n land op sy eie, hoekom moet ons luister na wat ander lande van ons dink, hoekom moet ons enigsins aandag gee en dat hulle met ons wil inmeng. En my baie eenvoudige antwoord op hulle was maar dit is presies wat die apartheidsregering in die vorige termyn of in die vorige eeu geargumenteer het, is los ons uit, ons is 'n land op ons eie en ons sal ons eie probleme oplos. Julle het geen
seggenskap hier by ons nie. Wel, die punt is, as ons 'n land op ons eie was, en dan hoekom reageer mense so ernstig oor hierdie ding? As dit mos as ons is so sterk, of jy weet, op die suidpunt van Afrika staan, wat gee ons om wat die Hollanders dan daaroor sê? Dis, maar weer eens, die punt is, die rede hoekom mense so reageer is, juist oor dat hulle weet, ons is nie net hierdie land wat goed op ons eie moet doen nie. Jou Suid-Afrika is binne die breë geopolitiese konteks van 'n wêreld. Meer nou as 50 jaar terug. Presies. En die probleem is, alles is so, ons wêreld met tegnologie het net so gekonnekteer geraak, ons is so gekoppel aan mekaar, dat alles het 'n invloed. Ek bedoel, een persoon letterlik oor die Atlantiese Oseaan kan een tweet maak, en dan beïnvloed dit letterlik die markte die volgende oggend in Suid-Afrika. Jy moet bewus wees van die breër konteks, jy moet bewus wees van die internasionale konteks, en dit is weer eens, ek herhaal dit, maar dis hoekom die ANC en die EFF en al die voorstanders van grondonteieningsvergoeding so sleg gereageer het oor die FSA se besoek deur Afriforum, oor Nederlandse aanneem van hierdie beleid nou, oor byvoorbeeld Australië wat uitgekom het teen plaasmoorde, is presies hier oor, hulle weet dit het 'n invloed. Ja, erns vir my is hierdie kan ek sê nog 'n poot van die 1000 poot, nou die groter tendensie so is maar, hoe reageer die wêreld op die linkse skuwe van die ANC. Nou ja, gepraat van die wêreld, is dit miskien juist goed dat ons 'n bietjie internasionaal kyk. Ons weet dat die Amerikaanse verkiesing, ongelukkig het dit daai tendens om 2 jaar voor die Amerikaanse verkiesing word die hele wêreld amper opgeneem deur verkiesingsaktiwiteite en die kan ons sê die tradisioneel meer links en die tradisioneel meer regse kante in Amerika is besig om nie net mekaar te bots in die openbare domein met woorde nie, maar dit raak nou ook fisies en ons het hierdie week eintlik gesien dat dit lelik raak. Ja, ons het nou 'n storie gehad uit Amerika uit waar die joernalis Andy Ngo, sy spel sy van NGO, as enige van die storie wil gaan opsoek en lees vir homself. Baie NGO's in Suid-Afrika. Ja, en hy was by 'n politieke byeenkoms, as ek dit kan noem, waar 'n klomp mense bymekaar gekom het in die publiek om, ek kan nie eens onthou vir wat, iets baie klein, net soos hulle wou maar net 'n demonstrasie daar hê. En toe is daar 'n groep mense wat ek dink baie van ons luisteraars al van weet, Antifa, wat hulle volle naam is antifasciste. So hulle het hulle oorsprong in die Weimar Republiek, so as jy in hulle geskiedenis wil gaan indelf, kan jy maar gaan kyk. So wat toe daar gebeur het, is hierdie ouens het toe vir hom uitgesonder, want hy het al artikels geskryf wat anti hulle ideologie is, en hulle is 'n verlinkse organisasie. Hulle is eintlik op die grens van 'n terrorisorganisasie, as jy kyk na van die goed wat hulle doen. En toe het hulle, en is op video, het hulle vir hom aangeval, hulle het hom aangerand, en hulle het hom met, en dis nou iets wat oral oor die wêreld al gebeur het, hulle noem dit milkshaking, waar hulle 'n melkskommel vat en oor die man gooi. 'n bruismelk. Ja, maar hierso het hulle, en dit is blykbaar het hulle hierdie melkskommel in hierdie geval vol sement gemaak en dit op hom gegooi, en dit is sement, soos almal weet, is definitief nie iets wat jy op jou vel soek nie. So op die ou end het hy toe breinbloeding gekry van die aanval, hy is hospitaal toe, en toe begin die media sirkus, en ek dink dis waar die groot debat eintlik lê, is die reaksie daar. Ek dink is die maklikste ding in die wêreld om hiernatoe te wys en te sê nee, om 'n joernalis aan te rand is nie, maak nie saak vir wie die joernalis skryf, maar hierdie ou is nie eens 'n regse ou nie, hy skryf vir die Wall Street Journal. So toe kom, en om miskien dit nou net af te eindig, toe kom die media sirkus nou, van ouens wat sê, en een het nogal baie mooi gestel op Twitter, het gesê, toe daai Jesse Smollett storie gebeur het van hom wat die hate crime hoax gedoen het, waar hy gesê het, ouens het hom aangeval, en op die ouens toe kom het uit, maar hy het hulle betaal. Toe was die media narratief, Jesse Smollett was aangeval. Hierso by Andy Ngo se storie was dit, so Andy, as dit jou regte naam is, jy beweer jy was aangeval. Dit was die media narratief. Maar dis op video. Jy kan dit daar gaan sien. Met so net met wat baie mense vergeet, so dat jy het nou genoem, en so net so vlugtig, hy skryf vir die Wall Street Journal, maar hy's 'n Asiëse Amerikaner, hy is so dis 'n redelik linkspolities. Hy's so gay. Hy's ook homoseksueel, presies, maar hy word nou absoluut uitgekry as hierdie konservatiewe verregse joernalis. Eenvoudig oor dat hy verslag gegee het oor 'n byeenkoms, en mense het net vir hom ewe skielik kwaad geraak, en toe het hulle hom letterlik fisies aangerand. En volgens Antifa se naam is hy 'n fascis. Ja, maar kom ons kan ons net vinnig daar praat, ek weet ons moet byna afsluit, maar
hierdie beweging Antifa, is dit nie ironies dat hulle die mense is wat sê hulle veg teen fasisme nie, hulle veg teen vergryping van mag nie, maar dan is hulle die einste mense wat vryheid van spraak onderdruk, wat verskeidenheid van denke glad nie enigstens verdra nie. Jordan Peterson het 'n interessante debat, ek kan nie onthou met wie nie, het hy gesê, die regterkant weet wat sy probleem is. As jy te ver regs gaan, dan word jy fascisties, dan word jy, klomp goeters. Ja. Maar die linkerkant het niks gedoen. Dis nie 'n haatteken om die kommunistiese sekel en hamer te vertoon nie. Of om vandag jouself 'n kommunist te noem. Daar's baie meer mense dood onder kommunisme as onder enige vorm van regse regering, maar dit is nog steeds wettig om 'n kommunistiese party te wees, om 'n ver kommunistiese regering te hê. Daniel, ek sê stem mee, ons sal 'n spesiale episode hê oor Mao Zedong. Ek dink dit gaan maar net oor wat ons definieer as regs. Dis maar eintlik hoekom ek opgeskryf het. Ek stem saam. Ek dink Nazisme byvoorbeeld het elemente van ver links en ver. Waar verstaan nasie? Jy kan self gaan oplees as jy nasionaal-sosialisties. Nie verseker, want word gesien as 'n fasistiese party histories, maar ja, ek meen goed. Nou ja, ek dink dit was 'n baie volgepakte episode. Dankie, Karels, baie lekker geweest. Miskien moet ons 'n bietjie positiewe nuus hê, Daniel. Ja, ons het positiewe nuus uiteindelik en hierdie is regte positiewe nuus. Ons het die afgelope week gesien dat 2 van ons sportspanne het geskitter. Bafana wat ek dink net 1 wedstryd in die groepsfase kon wen, het toe op 'n baie snaakse manier wiskundig deurgedring na die volgende rondes toe en toe wen ons vir Egipte. Dit was natuurlik 'n groot resultaat geweest en dan die aanbiedernasie. Die laasie wat vir Mo Salah het, een van die beste spelers van die afgelope tyd in die Premier League. En dan net laastens het die Proteas natuurlik gewen. Ons het ons laaste wedstryd in Australië gewen, vir Indië bietjie gehelp in die wêreldbeker. So ek dink as mens na alles kyk, was dit 'n redelik goeie sportnaweek. Miskien net iets om daar deur die agterdeur in te kry voor die episode verby is. Jy het 'n opinie gehad oor Bafana op sosiale media wat bietjie aandag getrek het, Daniel. Kan jy 'n bietjie daarop uitbrei? Net kortliks, al wat ek gesê, daar het mense gesê dat hierdie is een van die groot sportoomblikke in Suid-Afrika se geskiedenis, nou dat ons vir Egipte gewen het in die laaste 16 ronde van die Afrika beker van nasies of AFCON of wat ook al. En moet my nie verkeerd verstaan nie, ek's baie bly. Enige keer wanneer die 72ste beste land in die wêreld sokkerwedstryd wen, raak ons opgewonde en reg so. Maar hierdie is nie 1996 se Afrika beker van nasies oorwinning nie, of 1995 se rugby wêreldbeker oorwinning of 2007 nie. Dis nie naas en by daaraan nie. Inteendeel, ek sou sê dat verlede jaar se oorwinning deur die Springbokke in Nieu-Seeland is 'n groter sportoomblik geweest as Bafana wat in Egipte gewen het. Want die punt is, ek verwag beter van ons sokkerspan. Ek verwag beter van een van die grootste sokkerligas in die wêreld, een van die rykste sokkerligas in die wêreld. En ek gaan nie net eenvoudig vir hierdie dit is noem dit in Engels mediocrity. Ek weet nie wat se mooi Afrikaanse woord vir dit nie. Ja, dis middelmatigheid. Ek gaan nie dit ewe skielik vier nie. Ek verwag beter van ons sportspanne en ek gaan hulle altyd teen daardie maatstaf meet. Ja, vir my kant af 'n brokkie goeie nuus. Daar is natuurlik hierdie week 'n Rasio Christi Kongres, 'n kongres vir apologetiek in Pretoria. Definitief iets om vooruit te kyk. Nou ja, soos Tito Mboweni en David Makura se kuiers op Vrydag, is hierdie episode vereers verby. Ons nooi jou as luisteraar uit om self bietjie te onnonsens deur die gesprek voort is dit in die kommentaarafdeling. Ondersteun ons gerus op Patreon as jy hou van wat ons doen. Dit sal ons regtig help om 'n kamera te kry. Dit is die volgende stap vir Podlitiek en jy wil natuurlik ook graag die grootste Afrikaanse podsending op beeld hê. Jy is ook welkom om ons resensie te los met jou klagtes en gedagtes.